Môre Zak, hoe gaan dit hier by Riverbottom? Nee, ek gaan goed, dankie hier met jou oom. Ja, goed man. Hoor hierso Zak, ek sien die visvangery, dis 'n familiesport, dis lekker. Die ouens doen dit, die vrouens doen dit, die kinders doen dit. Ek wil dit ook doen, maar ek het nog nooit vis gevang nie. Waar begin ek? Ah, sy oom, so wat die groot ding wat oom gaan nodig hê is 'n katrolletjie. Hierdie is die Barbariantjie van Okuma. Wat hom baie uniek maak is hy hier so agter die switchie. As jy daai switchie afflip, gaan die dingetjie so begin hardloop en dan is sodra jy hom begin katrol, gaan hy weer 'n keer oorflip. Wat beteken hy gaan dan bietjie stywer wees, wat beteken jy gaan mooi die visie kan inkatrol. Die Barbarian is 'n baie goeie katrol en ons sal hom definitief aanbeveel. Jy kry hom in die swart ene en sowel as die pinke. Wat jy dan saam met daai Barbarian katrolletjie gaan sit is 'n stok. Die Barbarian stokkie is met lowrider oogies. Hy het baie mooi camo afwerking hierso met 'n 3 pond test curve wat beteken jy gaan baie goeie afstand met hierdie stokkie kry. Wat oom dan ook gaan nodig hê is lyn, hoekies en swiveltjies, maar die groot ding is die Ultimate Fishability Brown van Ultimate X is 'n bittergoeie lyn wat jy nie meer sal sukkel nie. Sowel as die bat hoekies, dis 'n pakkie van 30, 'n size 5 baie mooi size hoekie vir enige hasie. Dan kan oom net jou swiveltjies en sinkertjies kry, maar ons het 'n groot verskeidenheid van hulle. Oom kan net hiernatoe kom en ons sal vir oom help. Daar sê alles wat nodig is om te gaan stywe lyne. Alles wat oom nodig is, oom. Net hier by Riverbottom in Parys. Yes oom. Dankie Zak. Ek sê.